Van der Merwe. Pieter van der Merwe. Benito Gouda. Gouda met de steekskoppie vorentoe. Hy sit self agterna. Benito Gouda! Tovenaar! Skryf sy naam neer. Jy gaan dit nog baie hoor. Hy het die spasie voor hom aangeval. Die steekskoppie deurgesit. Benito Gouda. Ligtron wat vorentoe beer. Van der Merwe, Pieter van der Merwe. Hy doen goed, kry uit na Aiden Tolmey. Gouda wat goed raakvat. Martin Botha aan sy buitenkant, hy kom nie nodig nie. Benito Gouda. Twee keer in twee minute gaan kuier hy agter die pale. Daar word van